Welkom by ons sessie oor data-analise. Vandag sal ons beide kwantitatiewe en kwalitatiewe metodes ondersoek wat gebruik word om data te ontleed. Kwantitatiewe data-analise behels beskrywende analise wat data opsom en basiese vrae oor deelnemers beantwoord. Sleutelsentrale punte in kwantitatiewe analise sluit in die gemiddelde, wat die rekenkundige gemiddelde is, en die modus, die waarde wat die meeste voorkom. Standaardafwyking meet die verspreiding van datapunte rondom die gemiddelde veranderlikheid aandui. Die korrelasiekoëffisiënt toon die sterkte en rigting van verwantskappe tussen veranderlikes. Waarskynlikheid beoordeel die waarskynlikheid dat gebeurtenisse sal plaasvind en word in verskeie statistiese toetse en voorspellings gebruik. Hipotese-toets behels formuleer nul en alternatiewe hipoteses en met behulp van betekenistoetsing om bepaal of waargenome data van verwagtinge afwyk. Kwalitatiewe data-analise sluit inhoudsanalise in, wat tekstuele inligting sistematies kodeer en kategoriseer om die teenwoordigheid van sekere woorde of temas te kwantifiseer. Diskoersanalise ondersoek taalgebruik in sosiale kontekste met die fokus op hoe taal konstrueer sosiale realiteite en kragdinamika. Gespreksanalise bestudeer die struktuur en patroon van gesprekke, ondersoek beurtneming en ander interaksieverskynsels. Multimodale gespreksanalise brei dit uit om in te sluit nie-verbale elemente soos gebare en gesigsuitdrukkings, wat 'n holistiese siening van kommunikasie verskaf. Semiotiese ontledingstekens en simbole en hul betekenisse ondersoek hoe betekenis word deur verskeie media gekonstrueer en verstaan. Ter afsluiting, statistieke bied metodes vir die ontleding van data. Beskrywende statistiek som sleutelkenmerke op, terwyl inferensiële statistieke gevolgtrekkings maak oor populasies. Dankie dat jy by hierdie sessie aangesluit het.